Zoals jy weet, is hy weer, as hy, die nadeel van klomp clubs in die dorp is die volgende. Yes. As een speler nie by jou kan first team spelen, dan beweeg jy na een club toe waar jy kan first team spelen. Want soos die mannen sê, die, in die C-span, as die C-span speel, die meisjes kom kyk eers van 4 uur af, hulle is nog by die winkels, en hier is hulle nog by die winkels. Hulle kyk eers van 4 uur af, yes. Kyk hulle rugby.